Wees daders van die woord en nie net hoorders wat julleself bedrieg nie. Jakobus 1 vers 22. Goeiedag en welkom by Inspireer dag 4. Vandag wil ek met jou gesels oor geloof is nie net vir Sondag nie. Leef dit elke dag uit. Sien, dit is maklik om hierdie klise van 'n goeie Christen te wees op Sondag, maar hoe lyk jou Maandag tot Saterdag? Sien, ons moenie net hoorders van die woord wees nie, maar ons moet dit doen. Dit beteken om Jesus se liefde te wys by die werk, in die verkeer, by die huis en nie net in die kerk nie. Ek hoop jy het 'n wonderlike week verder. Ons gesels môre oor God kan nie genees wat jy wegsteek nie. So ek hoop ek sien jou dan. Lekker dag.